Ons gaan vandag leer hoe om te maal met 10. Ons gaan van 0 maal met 10 tot by 20 maal met 10 uitwerk. As jy reeds in tiene kan tel, gaan hierdie 'n bietjie makliker wees. Kom ons begin. 0 maal met 10 is gelyk aan 0. 1 maal met 10 is gelyk aan 10. 2 maal met 10 is gelyk aan 20. 3 maal met 10 is gelyk aan 30. 4 maal met 10 is gelyk aan 40. 5 maal met 10 is gelyk aan 50. 6 maal met 10 is gelyk aan 60. 7 maal met 10 is gelyk aan 70. 8 maal met 10 is gelyk aan 80. 9 maal met 10 is gelyk aan 90. 10 maal met 10 is gelyk aan 100. 11 maal met 10 is gelyk aan 110. 12 maal met 10 is gelyk aan 120. 13 maal met 10 is gelyk aan 130. 14 maal met 10 is gelyk aan 140. 15 maal met 10 is gelyk aan 150. 16 maal met 10 is gelyk aan 160. 17 maal met 10 is gelyk aan 170. 18 maal met 10 is gelyk aan 180. 19 maal met 10 is gelyk aan 190. 20 maal met 10 is gelyk aan 200. Kyk of jy die antwoorde kan uitwerk wat ek uitgelaat het. Dit is hoe ons maal met 10 van 0 maal met 10 tot 20 maal met 10.